Goeiemôre oor ons 10 luisteraars. Baie welkom by vanoggend. Vanoggend is week 12. Ons gaan die tweede gedeelte van die Onse Vader doen. Dis deel 2 van ons gebedslewe. En voor ons aangaan, kom ons praat met die Here. Kom ons vra vir hom om ook hierdie week en hierdie gedeelte oor gebed aan ons oop te breek. Vader, baie dankie dat U ons liefhet. Dankie dat U vir ons gesterf het aan die kruis en dankie dat U opgestaan het sodat ons kan lewe saam met U tot in alle ewigheid. Vader, ons wil met U praat. Ons wil met U praat in 'n verhouding, in 'n intieme verhouding. Help ons om te leer wat dit is om met U te praat. Dit wat sinvol is, dit wat waarde gee ook in ons verhouding met U. Asseblief Vader, ons partykeer sê ons dieselfde rympie oor en oor. Here, help ons om daai rympies te breek. Partykeer is dit goed as ons dieselfde dinge bid, maar Here, help ons dit ook ons om op ander maniere te praat. U is die God van hemel en aarde en U is ons Vader. Help ons om so te praat, nie asof nie, maar omdat U 'n werklikheid is vir ons. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Kom ons kyk na die tweede deel van gebed, week 2. En dit gaan oor die Onse Vader en ek wil sommer net by die intrap sal vir julle vra, hoe was dit vir julle om God Vader te noem? Het julle hierdie week aangespreek as ons Vader of Vader, en miskien was dit vir jou moeilik om dit te doen, en ek wil jou aanmoedig weer eens om dit te doen, want weet jy, hoe ons iemand aanspreek, bepaal die gesprek daarna wat ons gaan hê met die persoon. As iemand voor my staan en ek praat op 'n sekere manier met hulle, dan beteken dit ook die afstand wat ek het met hulle. My pa, het ek aangespreek op pa en as papa baie keer en daar was 'n geweldige intimiteit tussen my en my pa gewees en ons het 'n wonderlike verhouding gehad, maar ek het hom altyd aangespreek as pa. Ek het hom nooit aangespreek as iets anders te nie, want dit was die bepalende faktor ook van ons verhouding wat ons gehad het met mekaar. En dis hoekom ek vir julle aanmoedig, bly sê Vader, al is dit vir jou moeilik, op 'n stadium gaan dit vir jou gemaklik raak en jy gaan besef, maar dit is die verhouding waarin ek wil staan, my Vader, met my pa, met my hemelse Vader, wat alles weet van my af en my nog steeds lief het. Dit is die wonderlijke deel. Nou kom spring in. Laat U wil geskied. Dit is die volgende gebed in die Onse Vader. Laat U wil geskied. Ek weet nie, net soos in die hemel, net so op die aarde. Ek weet nie of dit vir jou bang maak as jy dit bid nie. Here, laat U wil geskied. En baie keer maak dit my bang. Kom, ek wees eerlik met julle. Baie keer is dit vir my hierdie ding van om te dink, is my wil genuine dit wat God wil? En sê maar, dit is nie wat my wil nie is wat God se wil is nie. Miskien wil God iets anders hê vir my lewe as wat ek graag wil hê vir my lewe, want ek wil eintlik hierdie gemaklike lewe hê en ek wil miskien baie geld hê en 'n klomp goederes hê en miskien wil die Here dit nie vir my hê nie, miskien wil die Here iets anders te vir my hê. En baie keer is ek 'n bietjie gespanne, is dit spanningsvol om vir die Here te vra, Here, laat U wil geskied. Nou, Jesus help ons hiermee. In die tuin van Getsemane, dan bid Jesus voor sy kruisiging. En hy weet, hy gaan met kruis toe gaan, maar dan bid hy die volgende. Here, as dit kan, laat hierdie ding verby my gaan. Laat hierdie beker verby my gaan. So wat doen Jesus eers? Jesus help ons hiermee, dat ons in 'n sekere sin ook ons harte voor God kan uitstort. Ook ons grootste begeertes voor God kan uitstort. Om vir God te sê, Here, dis wat ek graag wil hê. Maar daarna sê hy ook die volgende, maar nie my wil nie, maar U wil geskied. En daardeur wys Jesus vir ons, dat God se wil op die einde die beste is. Dit wat ek dink is goed vir my, dit wat ek graag wil vir my en my lewe, baie keer laat God dit toe, omdat dit hom verheerlik en omdat dit op die einde my karakter verander om meer soos hy te lyk. En daarom kan ons met baie sekerheid en sonder enige swaar kry vir die Here sê, Here, laat U wil geskied. Laat U wil geskied in my lewe, in die omgewing waar ek is, soos wat dit in die hemel is, net so op aarde, ook so in my eie lewe. Dit is 'n verskriklike, belangrike gebed om te bid. En hier is dit interessant. Jy kan gaan Google wat se teksverse praat oor God se wil, en lees jy 'n bietjie wat sê die Bybel, vir al die Nuwe Testament, wat is God se wil? Dis interessant, daar is omtrent so 13 goeders wat direk sê wat God se wil is. So gaan Google dit 'n bietjie en dan kyk jy wat God se wil is. En dit sal 'n interessante ding wees om te bietjie gaan kyk, presies,
wat is God se wil? En hier is die interessante ding van God se wil. Dis nie iets wat onmoontlik is nie, is ook nie iets wat ons nie van weet nie. God se wil is vir ons duidelik geopenbaar ook in Jesus se lewe, ook in die Bybel. So as jy soek, gaan jy vind wat God se wil is. En dis beste vir kind van die Here om in God se wil te begin leef. As ek wil hê, as jy wil vrede hê en vreugde in jou lewe, dan is dit om in God se wil in te kom en reg agter hom aan te stap, daar waar hy stap. Enig iemand wat dit nie wil hê nie, is eintlik verstaan nie God se wil nie. En weet ook nie dat God se wil eintlik tot iets bring in my lewe wat God die meeste gaan verheerlik en wat vir my die meeste vreugde gaan gee. Dis die ding van Here. Al is dit moeilik vir my nou God se wil. Dit kan dalk in die oomblik moeilik lyk vir my, maar as ek hierdie pad volg in my lewe, dan gaan ek die vreugde en die vrede wat alle verstand te bowe gaan in my lewe ook hê. Dan die tweede gebed. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Nou weer eens, ek wil vir julle vra vandag, wie weet van julle, of jy vandag brood eet om te eet, wie van julle het brood eet? As jy nie brood eet om te eet nie, moet jy my kontak. Alright, my besonderhede is op ons webtuise, oros.co.za, en ek sal vir jou brood stuur, is dit reg so? Maar meeste van hierdie persone wat hierdie video gaan luister vandag, meeste van julle weet nie net wat julle gaan vandag eet nie, maar weet dat dit môre gaan eet en oormôre gaan eet en jy het brood in die huis en jy het vleis miskien nog in die huis en miskien Sondag eet jy tot pudding. So ons weet wat ons in die huis het. Nou hoekom het ons bid? Here gee vir ons vandag ons daaglikse brood. In die eerste plek dink ek die Here sê ons moet so bid, omdat ons afhanklik van hom moet wees elke liewe dag van ons lewe. Al weet ons wat ons gaan môre eet, is dit om vandag afhanklik te wees van hom. Here, dankie dat ek vandag kos het om te eet. Dankie dat ek vandag genoeg het om te eet. Maar hier is die kernwoordjie in hierdie hele gedeelte. Gee ons ons daaglikse brood. Dis nie gee my daaglikse brood nie, maar gee ons daaglikse brood. En hier is die challenge van hierdie gebed. Hier is die kern van hierdie gebed. As jy hierdie gebed bid, sê jy eintlik vir die Here, Here, help my om my oë oop te maak vir die wat om my is, wat nie hulle daaglikse brood het nie. Want as u vra ons daaglikse brood, dan beteken dit dat ek moet sensitief wees, dat daar sekere mense in ons gemeenskap is, wat nie brood het nie. En dan vra u my om daai brood te voorsien. As ek seker is, as ek my brood het, en ek het genoeg vir vandag, dan het ek ook genoeg om vir ander mense te gee. En dis wat die Here van my vra in hierdie gebed. Gee vandag ons daaglikse brood. Is nie gee vandag my daaglikse brood nie, maar maak my oë oop. En hier is 'n ding wat ons nie moet bid nie. Kom ek help julle gou om iets nie te bid nie. Ek het dit altyd gebid toe ek klein was, en nou nog vind ek myself dat ek nog steeds so bid. En Here, gaan met die armes. Here, gaan met die armes. Here, voorsien vir die armes hulle brood. Daar is seker gebede wat jy kan antwoord. Om vir die Here te sê, gaan met die armes, wat beteken dit? Wat beteken dit dat die Here moet gaan met die armes? Die Here het toch ons sy hande gemaak, ons sy voete gemaak, ons sy oë gemaak en sy ore gemaak om te hoor en te sien en te gee en te loop waar die nood is. Dis wat hy ons voorroep. Om die evangelie te bring, ja, verseker van Jesus Christus, maar saam met die evangelie ook brood te gee vir die wat honger is en water te gee vir die wat dors is. Dis sy opdrag aan sy kinders. So saam met hierdie gebed weet ons ook sommer, ons kan vir baie mense hierdie gebed antwoord. Vir ons is brood nie baie nie, maar vir baie mense is daar 'n wonderlike voorsiening in elke dag se brood. Die volgende gebed: vergeef ons ons oortredinge soos ons die vergewe wat teen ons oortree. Wow! Hierdie is 'n mond vol, ek kan omtrent nog 10 minute praat oor hierdie, maar gaan nie. Wat ons sê hierso, vergewe ons oortredinge, soos wat ons hulle vergewe wat teen ons oortree. So, hier sê Jesus, in gelyke mate wat julle ander mense vergewe, vergewe ek julle. Nou, hier is die interessante ding. Nie net dit nie, maar ons weet dat Christus in die kruis al ons sondes gedra het en ons vergewe het van al ons sondes. Ons het dit al reeds ontvang. En eintlik wat Jesus hier sê vir sy kinders, omdat julle al reeds
vergifnis ontvang het, moet julle mense vergewe wat teen julle oortree. En ons weet wat Peter vir hom gevra het, Here tot 7 keer, en dan sê Jesus, nee, 70 maal 7, moet julle mense vergewe. Oh, en weet nie van julle nie, daai ding trip my, hierdie ding trip my, Here vergewe ons oortreding, soos wat ons die wat teen ons oortree het vergewe. Nou kom ek sê dit vir julle, elke keer, miskien het jy een stryd nou met iemand in jou leven, ek weet nie, miskien sikkel jy om iemand te vergewe wat miskien iets in jou gedoen het. Denk jy die Here het vandag jou een paar keer al vergewe? Denk aan hoeveel keer het hy jou in hierdie week al vergewe? 70 maal 7? Nee, 700 maal 7 het hy al jou in hierdie week vergewe. En hier is die amazing ding, is omdat ons weet hoe baie vergifnis ons ontvang het, is dit behoor het vir ons makkeliker te wees om ander mense te vergewe wat teen ons oortree. Maar jy sien, hier is die probleem, ons dink, oh, ons is so wonderlik, niemand gaan ons vergewe nie, ons doen niks verkeerd nie, so ons hoef, jy weet, iemand wat iets aan my doen, verstaan, jy sal ek nie vergewe nie, nee, kom ons vergewe mense, want in dit lê die getuienis dat God ons ook vergewe het. Lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, wat beteken dit? Dit is die laaste gebed, lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Dit beteken nie dat God ons lei in versoeking nie. Jakobus is baie duidelik daaroor. Ons word deur ons eie begeertes gelei. En baie keer ons eie begeertes bring ons 'n versoeking in. Wat hierdie gedeelte sê is, Here, U weet waar my swakheid is. U weet waar ek die meeste val. So Vader, ek bid in die naam van Jesus, dat U my sal help om nie in die posisies te kom waar ek ingetrek word deur my eie begeertes om te sondig nie. Here, ek haat sonde, ek wil nie sonde doen nie. Ek wil nie eers in die plek kom waar ek dalk versoek kan word deur die duivel nie. Ek wil nie deur my eie begeertes versoek word en die duivel gooi daai aas uit op ons nie. En hy wag tot ons, hy sê die mooiste aas aan hierdie hoek en hy weet waarvan ons gemaak is ook. En hy weet ons is swak op sekere areas en wat ons vir die Here moet vra, Here, beskerm my teen die versoeking. Help my om het dadelijk raak te sien as een versoeking. En vandag gaan jy leef en in hierdie week gaan jy leef en jy gaan voor baie versoekings kom. En hier is die gebed wat jy moet bid. Here, lei my nie in versoeking nie. Help my om nie te kom op plekke en goeders te sien wat my gaan trek in sonde nie. Jy kan nie die versoeking bepaal nie. Dit wil sê, 'n versoeking is nie gelyk aan sonde nie. Jy kan nie bepaal hoe jy op 'n oomblik in 'n sekere situasie gaan kom. Baie keer kan ons kyk baie keer goeders op 'n selfoon of op die televisie waar ons duidelik dit aansit en soek daarna. Maar baie keer kom goeders net op en daai goeders wat opkom is nie sonde nie. Maar wat ek maak daarmee is sonde. En daar vra ek vir die Here, Here, bring my op die plek waar ek nie sal val nie. Ek begeer om U wil te doen, ek wil nie sonde doen nie. Help my om nie in die versoeking te kom waar ek gaan val nie. Help my om nie in die versoeking te kom waar ek sal val nie. En dis waar die Bybel sê, Korintiërs sê dit so mooi, skryf Paulus, hy sê, as jy in versoeking kom, God sal 'n pad uit die versoeking maak. God maak 'n pad uit die versoeking. As jy in iets loop en jy kom op daai punt waar jy gaan versoek word, vra vir die Here om vir jou uitgang te bring in die versoeking, en die Here gaan het doen, hy het al 1000 keer het in my leven gedoen, waar hy vir my die uitgang gemaakt het, ook in die versoeking. Ek hoop dat julle hierdie gebed, julle eie sal maak, onse Vader, wat in die hemel is. Mag julle bid, dat sy wil geskied word, dat julle ons dagelikse brood sal soek, dat julle sal vergewe, soos wat hy julle vergewe het, en laastens, dat julle sal bid, Here, bring ons op 'n plek, waar ons nie sal struikel en val in versonde nie. Sien julle volgende week.